jag ervaring van 'n leeftijd. Kom kuier saam by Saalkrans Safaris. Ons sandsteenkranse het 'n 10 km vaalrivierfront en ons veldwissel van bosveld tot vlaktes, wat maak dat ons 'n wye verskeidenheid wild kan aanhou. Byt onder 'n kameeldoringboom. Vang vis in die Vaalrivier of kom reis saam op ons naghutte. Hier geniet ons die veld en ons maak seker dat al ons kliënte 'n aangename jagervaring het. Kom drink 'n sandander by ons Sunset Lounge of kyk of jy krokodil kan sien. Vir die mees ongelooflikste jagervaring van jou lewe, boek by ons en ons staan gereed om jou te ontvang. Ons is geleë teen die Vaalrivier tussen Botawil en Hoopstad. Boek by ons.